Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Meeste mense benader gebed met die verwagting van onmiddellike, sigbare resultate. Hulle bid en dan kyk hulle vir enige tekens van moontlike verandering. En wanneer hulle niks sien nie, kom hulle tot die gevolgtrekking van een van twee dinge. Of God luister nie, of die gebed was nie goed genoeg nie. En stadig, sonder om dit heeltemal te besef, begin hulle minder bid. Maar elke gebed wat in geloof gebid word, doen iets. Selfs wanneer jy nie kan sien wat daardie iets is nie. Die situasie lyk dalk op daardie oomblik onveranderd, maar in die ekonomie van die hemel word daar iets gebou. Iets bymekaar gemaak. Iets gebêre. Dink aan die gebede wat jy die afgelope jaar gebid het vir 'n kind wat dalk nie verander het nie. 'n Huwelik wat nog steeds 'n uitdaging is. Of 'n situasie wat nie drasties verander het nie. Elkeen van daardie gebede bou op tot iets. Die oomblik wat 'n mens dit verstaan, verander dit die dinamika van elke gewone gebed. Die sin wat jy in die motor gefluister het op pad werk toe, maak saak. Die vinnige gebed oor jou kind voordat hulle op die bus klim, maak saak. Die gebed wat jy in die oggend huilend in jou bed gebid het, terwyl almal geslaap het, maak saak. Dit verdwyn nie in die lug nie. God hoor dit. Die woord sê in Sagaria 4 vers 10: Want wie verag die dag van klein dinge? Met ander woorde, moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. God hoor elke gebed wat jy bid, selfs al lyk dit nie asof daar iets gebeur nie. Hy hoor almal. En eendag, sonder enige teken, val dinge net skielik in plek. Moenie opgee nie, maar bly volhard in gebed. Elke gebed bou op tot iets. Here, dankie dat U die gebede onthou wat ek al lankal vergeet het. Ek bely dat ek soms mismoedig word as ek nie dadelik resultate sien nie. Maar ek kies vandag om U te vertrou dat elke gebed wat in geloof gebid word, opbou tot iets. Ek sit my geloof en vertroue in U, dat U op die regte tyd vir my sal deurkom. In Jesus naam bid ek dit. Amen.